In 2012 was Pieter Malan die naaswenner van Pasella se gewilde tuiskok kompetisie. Deesdae is hy chef by Angie's Lounge in Mpumalanga se Middelburg. Hy het ook sy eie spysenieringsbesigheid, Kaneel en Koljander Kombuis, en bedryf wat hy noem 'n gonsblad, waar net kosdinge gepraat word. O, Pieter. Hoe gaat het goed? Lekker man. Sê dat ons mekaar laatst gesien het, was jy 'n besige man. Jo, Pasella het soveel deure vir my oopgemaak. Het was ongelooflik gewees. Ek het van SA se top restaurante gewerk, hotelle, internationale en nationale competities deelgeneem. Van hulle gewen, ek het my eie radioprogram. Ek werk aan som TV-produksies, ja, so is lekker besig. As ons telefonies bespreek het, het ek twee gaste genoem om later toe kom kuier. En dan gaan jy vir hulle ietsie spesiaals voorberei. Soos wat ek Pasella kyk, staan julle aanbieders en altyd kyk vir ons chefs. So ek dink vandag gaan jy 'n bietjie kos maak. Oh my aarde, nee, is reg, maar ek kry die gaste jammer. Die bestanddele vandag is eie aan Mpumalanga. Dis 'n viering van plaaslike smake en kulture. Paul, om 'n bietjie professionaliteit te skep, het ek vir jou chef baadjie gebring vandag. 'n pinkie en 'n... Nee, ek speel. Paul, hier is jou regte baadjie. Ek het rooi en het sal dan pas by my blosende gesig. Goed, so waarmee begin ons vandag? Eerste gaan ons 'n lekker Dillstrom troutbord maak, wat bestaan uit 'n lekker trout terrien. En dan later gaan ons aan 'n hartland wild op drie maniere doen, waar lekker wildspastei en allerhande sulke goed daar betrok is. Klink vir my nogals na harde werk. Paulie gaan vir ons die room vat, daar so 500 ml en dit in die pan gooi. Jy gaan dit tot kookpunt bring. Wanneer dit kookpunt bereik het, kan jy dan vir ons begin die kondensmelk eerste bygooi. So dit gaan hom seker lekker soet maak. Hy gaan hom bietjie soetigheid gee, maar die soet gaan die vis komplementeer. Dan kan jy die tuisgemaakte sweet chili sous ingooi. Na dit kan jy ons mayonnaise insit. Die mayonnaise en die kondensmelk gaan mekaar natuurlik lekker komplementeer. Na die mayonnaise gaan ons die mosterd bysit, dit is ons Dijon mosterd. En na dit kan jy jou kruie begin byvoeg. So ons het lekker gedroogde kruie, daar is ons roosmarie en bietjie timie in. En na dit het ons 'n bietjie gemengde speserye daar waar 'n bietjie nebelle geur in is. Na dit het ons sushi speserye. Sushi speserye bestaan net uit wit en swart sesamiesaad. As ons daarmee klaar is en dit is lekker warm, dan gaan ons agar agar byvoeg. So twee lepeltjies agar agar. Paul, as jy nou gelukkig is daarmee met daai mengsel, kan jy dan die vis byvoeg. Kan 'n mens 'n ander vis, byvoorbeeld stokvis, gebruik? Jy kan gewone stokvis ook gebruik. Jy moet net pas op, stokvis word baie vinnig pap, so jy moet meer van 'n ferm vis gebruik as jy hierdie mengsel wil maak. Maar jy hoef nie net vis te gebruik nie, jy kan ook lekker afval gebruik daarso in. Nou moet jy asseblief daai mengsel proe voordat jy dit sout, is omdat vis baie sout in het en ons wil dit nie oorsout nie. Dis eintlik die beste deel. Nee, dit is eintlik baie lekker. Kan nie glo ek het dit gemaak nie. Die mengsel word nou in 'n bakkie wat met kleefpapier uitgevoer is geskep. As jy gelatine gebruik, moet die terrien oornag yskas toe. Maar met agar agar is net 40 minute nodig. Nou vir Pieter se pesto wildspastei. Die wildsvleis het ek al reeds lekker opgekook met lekker koriander, vars koriander, gedroogde koriander, daar's bietjie kaneel in en dan ook van die pesto wat ons nou gebruik. Na dit gaan ons die bechamel sous bietjie byvoeg, net so 'n teelepeltjie van die bechamel sous wat ons bysit. Die rede daarvoor is om dit net lekker te verdik in die bakproses. Nou gaan jy jou pesto bysit. Hierdie is 'n koriander pesto. Jy kan een groot pastei maak, maar Pieter verkies individuele porsies. Daarvoor vul jy 'n kolwyntjie pan met blaardeeg, skep die vulsel in, vou dit toe, smeer met eier en bak. Ook deel van die Hartsland wildsbord is 'n rooi bok filet. Jy het so hard gewerk, ek dink jy moet een kant staan, ek gaan daai filet verder maak. Ek is bang Paul verbrand my filet. Ek het dit gehoor, Pieter. Ek is jammer Paul, ek speel nie. Sê so, wat ons eerste gaan doen is, ons gaan 'n pan op die induksieplaat kry. Lekker vuur warm maak. Ons gaan 'n blokkie botter byvoeg en bring tot neeppunt. Gaan ons bietjie basilie kruid en roosmarie in dit instrooi. Ons gaan dit lekker rond braai hierso. Ja. En dan daarna gaan ons dan nou ons filet net top en tail, soos wat hulle noem. So top en tail, die boonste kant en die agterste kant afsny en ons gaan dit in die kleefpapier hou om seël en ons draai hom weer om. Nou gaan ons die kleefpapier afsny. Wanneer ons hom afgesny het, gaan ons ons tang vat en dan verder met die tang aangaan. Nou gaan ons hom goed seël aan al die kante en seker maak dat daar geen bloed aan die buitekant kan uitkom nie. En dan wanneer ons tevrede is met die temperatuur, gaan ons hom dan af van die plaat af vat om te rus. Ons gaan nou hierdie heerlike botter gebruik om dit die basis van ons sous te vorm. Wanneer ons al die kruie verwyder het, gaan ons dit nou deglaze wat hulle noem met die brandewyn. Wat ons die brandewyn ingooi in die pan en dan hom goed na temperatuur bring en dan gaan ons hom aan die brand slaan. Die rede hoekom ons hom aan die brand slaan is laat al die alkohol uitbrand. So iemand wat nie alkohol gebruik het kan nog steeds hierdie brandewyn sous daar by die huis geniet. Wanneer die vlam gesak het, kan ons nou 'n bietjie van
ons lekker fijn gekerfde botting wat ons hier gaan bijvoeg en dan gaan ons ons room bijvoeg. Ja, wel, hier is best om een interessante combinatie te word tussen die room, die botting en die brandewijn. Dit is recht, ja, Paul. Dit is een van mijn lekkerste recepten om te maken. Die combinatie van die brandewijn, die soet en die suit van die botting werkt baie lekker saam. En is dit nou dit? Paul, is al so paar garnering factoren wat hier so bij moet komen in die bord, so paar bijkosse, maar jy gaan het later al voorsien. Reg, snit jy nou nou. Dat is hy, dankie, Paul. Pieterse forelterrein word bedien met 'n hindebelle geïnspireerde tamatiebladjang en diepvet gebraaide forelvingers. Die Hartland Wild drie maniere dis bestaan uit 'n wildspastei, rooibokfilet met sy ryk biltongsaus, soet pompoenpuree en 'n springbok carpaccio slaai. Maar hier is ons gaste. Weg manne, ek hoop julle is lekker honger want ek het hard gewerk vir my kombuis vandag. Hoor een minuut, het jy vir ons vandag die kos gekook? Ek het. Het was nou wel Pieterse resepte, maar ek was die kok. Daniel, jy is self 'n chef en jy is ook dikwels 'n beoordelaar by koskompetisies. So, wat is vir jou die belangrikste van 'n goeie gereg? Wel, Paul, in die algemeen, deesdae ons eet met ons oog. Maar op die einde is die manier hoe jy jou hele bord opsamel en jou spyserye balanseer tussen jou kos. Hier is die oomblik van waarheid nou. Behalwe Daniel se werk as uitvoerende chef waar hy kwaliteitsbeheer toepas, is hy ook, soos Paul genoem het, 'n erkende beoordelaar by die Wêreldvereniging van Chefs. Dries Laas is 'n bekende musikant wat in die area woon. Hy speel die trekklavier en konsertina. Maar kom ons hoor wat dink hulle van Paul se disse. Ek moet sê ek was nogal skepties, maar dis nogal heel aangenaam. Teendeel baie lekker. Jy kan met my nooi vir ete. Sjoe. Jou hele terrein as jy hom so alleenig eet, hy speel die komponente in jou mond en maar sodra as jy hom so is skippievat met die beet wat jy daar in het, ek geef jou die soet-sirerige smaak wat net een glimlach op my gezicht bring. Sjoe, ek stamlik verlig jylle hou daarvan, maar as jylle het nie geniet het nie, so ek het eenvoudig op Pieterse recept blameer. Paul, jy het baie goed gedoen vandag, jy het regtig jou baadjie verdien. Maar die feit dat ek nou vandag die chef was, beteken dit ek hoef nie die skottelgoed te was nie. Nee, as ek recht kon hadde, het jy gesê is goed om 'n knoppie te druk en ons skottelgoed was te druk, werk dit met 'n knoppie. Hopelik doen Paul in die toekoms meer in die kombuis as net die microgolf se knoppie druk. En Pieter, wel ons is trots dat sy kosstorie op Pasella se tuiskok kompetisie begin het.